sy opstanding uitgewys en met die laaste Pasga het hy dan ook vir hulle gesê, Johannes 14 vers 15, as julle my liefhet, bewaar my gebooie. En ek sal die Vader bid en hy sal julle 'n ander trooster gee om by julle te bly tot in ewigheid. Hierso het hy vir hulle gesê, kyk, ek gaan weg. Die Gees van waarheid die wat die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie gesien het en hom nie geken het nie, maar julle ken hom omdat hy by julle bly en in julle sal wees. En dan sê hy vir hulle, ek sal julle nie as wese agterlaat nie. Ek kom weer na julle toe. Nog 'n klein tydjie en die wêreld sien my nie meer nie, maar julle sien my omdat ek lewe en julle sal lewe. In die dag sal julle weet dat ek in my Vader is en julle in my en ek in julle. Wat 'n stelling om te maak. Wat 'n stelling vir u en vir my as kinders van die Here, wat sê ons is kinders van die Here, dat hierdie God, as u nou vir uself 'n guns wil doen, wanneer dit 'n wolkelose hemel is in die nag, gaan uit en kyk op. Ek het die afgelope week luister ek na Rabbi Zacharias. Hy sê hy was 'n jong man van omtrent so 20, 21. Sit hulle in Kanada by hulle rondom die televisie van daai tyd. En hy sê hulle bekyk hierdie televisie want dit is die tyd toe die eerste ouens maan toe gegaan het en hulle het om die maan gegaan en hierdie een nou het getuig en toe hy so om die maan kom en hy kyk so en hy sien die aarde in sy volle glorie. En hoe dit lyk en hy besef hoe klein en hoe niks hy is. Want ergens op daardie aarde is daar 'n klein plekkie wat genoem word Suid-Afrika. En op in Suid-Afrika is daar 'n klein plekkie wat genoem word Port Elizabeth. En in Port Elizabeth is daar 'n klein plekkie, Mount Pleasant. En op in Mount Pleasant is daar 'n plek, 44 Athlone-straat. En in daai 44 Athlone-straat sit elkeen van ons vanoggend. En hierdie God wat alles geskaap het, hierdie God wat alles in plek gestel het. Ek lees vanoggend 'n Psalm van Dawid wat hy sê, as ek kyk na u hemel, en ek sien hoe die sterre uitgesprei en die son en die maan. Wat is die mens dat u met hom enigstens bemoeienis het? Maar weet jy wat? Die mens is die kroon van God se skepping. Die mens is dit wat God het alles geskaap en hy het gesê laat dit so wees en laat dit so wees. En toe kom hy aan die einde en hy sê, laat ons mense maak na ons beeld, na ons gelykenis. Ek quoteer weer Rabbi Zacharias. En ek kom na daai gedeelte wat ons nou al na gekyk het, wat hulle kom by Jesus en sê, is dit regverdig dat ons belasting moet betaal? En ons weet dat Jesus het hulle gevra, wys vir my 'n denarius, met die wete dat hulle eintlik nie 'n denarius in hulle sak moet hê nie, want dit is die afbeelding van Caesar. En Rabbi Zacharias sê, hy lê sy kon, hy sê, en Jesus vra vir hulle, wys vir my 'n muntstuk. En hy vra vir hulle, wie se beeld is op die muntstuk? Hulle sê Caesar se. En hy sê vir hulle, betaal aan Caesar wat aan Caesar behoort. Betaal aan God wat aan God behoort. En hy sê, hy wou daar byvoeg, wie se beeld is op jou? Wie se beeld is vanmôre op u en my? As ons na die beeld van God geskaap is. Dan wil ek vir u sê, dan kom ek tot die gevolgtrekking. Betaal aan die regering wat aan die regering toekom, maar gee aan God wat aan hom toekom, en dit is jou lewe. Want jy is gemaak in sy gelykenis. Vir u en vir my is dit onmoontlik om 'n sondelose lewe te lei. En die fees van ongesuurde brode gaan juis daaroor dat die sonde uit ons lewe verwyder moet word. Want die suurdeeg in die Bybel verteenwoordig sonde. As 'n mens nou deur die hele stap gaan van wat die Israeliete gedoen het en wat hulle later gedoen het, dan het daar 'n tydperk vooraf afgegaan wat die moeder van die huis deur die hele huis gegaan het en alle goed met suurdeeg uit verwyder het. Maar daar mag nie suurdeeg wees, maar dit is sonde.
Nou kom Jesus en hy sê, dat hy deur en in ons lewe, en hy maak dit moontlik vir u en vir my, om die sonde te oorwin. Dan kom die skrywer van die Hebreërs en hy sê, Hebreërs 12 vers 1, hy sê, daarom dan, terwyl ons so groot wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook dan elke las aflê. Dan sê hy, en die sonde, wat ons so maklik omring, en met volharding die wedloop wat voor ons lê. En die sonde wat ons so maklik omring. Weet jy wat, as ons nie heeltyd gefokus is op God en op God alleen, en op Jesus Christus, die beginner en die volëinder van ons geloof nie, die beginner, die een wat voorloop, ons leidsman, dan val ons net so in die sonde. En wat sê ek vir u? U sien, ons kan goeie dinge doen en in die sonde val. Want ons kan, as ons oë afvat van die skepper van hemel en aarde, en die een wat vir u en my die paaslam geword het, if we take our eyes off him, then all of a sudden we become something. And then we think we are something. Then instead of saying that God did this, we say, I can do this. And pride steps in. And we lose. Wanneer die eie ek inkom, verloor ons baie dinge. Wat is dan nou die simboliek van die ongesuurde brood? Die ongesuurde brood. 1 Korintiërs 5 vers 1. Paulus skryf, hy sê, 'n mens voorwaarlik. Nou, Paulus, ons moet onthou, die Korintiërs was heidene gewees, en hulle het sekere gewoontes en gebruike gehad wat nie in lyn was met die Christelike of die Joodse godsdienst nie. 'n Mens voorwaarlik van hoerery onder julle. 'n Hoerery van so 'n aard is wat selfs onder die heidene nie bekend is nie. Hy praat met Christene, hy praat met wedergebore kinders van God. Dat iemand die vrou van sy vader het, en tog is hulle opgeplaas in plaas dat julle liewer getreur het, sodat hy wat hierdie daad gedoen het, kan verwyder word onder julle uit. Want wat my betref, het ek liggaamlik afwesig, maar in die gees teenwoordig, alreeds besluit as ek teenwoordig was, om hom wat so iets gedoen het, in die naam van ons Here Jesus Christus, as julle vergader het, en my gees saam met die krag van God, krag van ons Here Jesus Christus, om so iemand aan die Satan oor te lewer tot verderf van die vlees, sodat die gees gered kan word in die dag van die Here Jesus. En dan sê hy vir hulle, en julle roem is nie mooi nie, met ander woorde, hulle het hierdie dinge geweet, en hulle het geroem in hulle, van hulle eie grootheid, en hulle eie waan, en hulle eie dinge wat hulle bereik het. En in steede van om hierdie ding weg te, uit onder hulle uit te vat, het hulle in die ander dinge wat hulle gedoen het geroem. Weet julle nie dat 'n bietjie suurdeeg die hele deeg suur maak? Suiwer dan die ou suurdeeg uit, sodat julle 'n nuwe deeg kan wees. Soos julle inderdaad ongesuurd is, want ons ook ons paaslam van ons geslag, naamlik Christus. Nou kom hy en hy sê, laat ons dan fees vier. Wat praat hy? Praat van 'n ongesuurdheid en gesuurdheid en al daai dinge. Hy sê, laat ons dan fees vier. Hierdie fees, nie met die ou suurdeeg of met die suurdeeg van ondeeg en boosheid nie, maar met die ongesuurde brode van reinheid en waarheid. Paulus praat hier van hierdie fees, van die ongesuurde brode. At the Jewish table, 3 pieces, now we know it as matzos, but it's really matzah, is placed in a linen bag with 3 compartments. En ek het hom daar probeer wys, dis 'n linnen sak met 3 afdelings in die binnekant. The middle piece is broken into and the larger piece is placed back in the bag. This piece being placed back in the bag, or no, this piece which was broken off, normally was the larger piece, is called the afikomen, which really means that which comes later.
The smaller piece is then eaten. Hulle breek dan die brood. The afikomen is then wrapped in a special cloth and then gets hidden. It gets hidden away, and then later on the people of Israel and the Jews nowadays, they still have this meal. It's called the Seder meal. They still have this meal, and they commemorate the coming out of Israel and all of that, but they make it a special occasion for the children, because then they say that the children must go and look for the afikomen. Because if they cannot find the afikomen, they cannot have pudding. Something like that. And then people go and they look for the afikomen. But let's get back to the symbolism. There are 3 sections in the bag. Now the Jews, if you go into, just look at that, they don't want to call this Father, Son and Holy Spirit because they don't recognize Jesus as the Son. But it's interesting that there's 3 compartments. And we would look at as one for the Father, one for the Son, and one for the Holy Spirit. And why is it that God determined that the middle piece, the Son, be broken for you and me? But further than that, when they take that and they put that piece of, just listen to it, that it is wrapped in a special cloth. It's a linen cloth, and it then gets hidden. What does that symbolize? Jesus was wrapped in linen cloth and was put away in the grave. The afikomen means that which comes later. On the 3rd day he rose from the dead. Later, 3 days later, he rose from the dead. When most people think of Passover, matzah is the first association that comes to mind. In fact, the seven-day holiday mentioned in the Bible is referred to as the Feast of Unleavened Bread. You'll recall that Jesus used the matzah to symbolize himself. Luke 22 verse 19 tells us that Jesus took the bread. And when they talk about the bread, they talk about matzah. And said, "This is my body which is given for you." Why did Jesus use this symbol? Perhaps for a couple of reasons. 1, matzah is pure. Remember, there's no leaven in the matzah. We said that matzah has no leaven in it, and that leaven is a picture of sin. Secondly, matzah is plain. There is nothing fancy about matzah. The ingredients are simply flour and water. Interestingly, approximately 700 BC, the prophet Isaiah wrote about the Messiah saying, "He has no stately form or majesty that we should look upon him, nor appearance that we should be attracted to him." What attracted the followers to Jesus was not any sort of Hollywood appearance. He might have been a very attractive man, but that wasn't what attracted people to him. Matzah is perforated or pierced. If we look again at the 53rd chapter of Isaiah, which prophetically describes the Messiah, it says he was pierced through for our transgressions. Another interesting, I've got a picture of matzah here. Interesting thing about matzah is, apart from the fact that it was pierced, it had lines on it. As it lay on the grill, it had lines on it. By his stripes we were healed. He was pierced for our iniquity. And then he was pierced for our transgression. Matzah is the bread of affliction. The term bread of affliction as a term of matzah comes from Deuteronomy 16 verse 3. It is an appropriate descriptor of Messiah given the prophecy contained in Isaiah 53 verse 3. He was despised, forsaken of men, a man of sorrows and acquainted with grief.
The truly great story about the days of unleavened bread is the story of the resurrected Jesus Christ, living His life in those of us who have truly repented of living in sin and have received the Holy Spirit. This empowers us to overcome sins in a way that previously was simply not possible.